Goeiemôre aan al die familie en vriende van Wyle Hester, Sweetie, Pretorius. Laat my net toe namens ons as pastoraat en stuursraad van die gemeente en ons gemeentelede net ons innige meegevoel met elkeen van julle te betuig in hierdie dag. Kan hulle vir ons deurkom asseblief, die daars gaan nou die kus vir ons inbring en as julle net vir ons dan kan begin met die liedjie, baie dankie. Vir die liedjie elke dag, dankie liewe ouma, vir die sonskyn in die lag. Dankie liewe ouma, u is altyd vir my daar. Dankie liewe ouma, elke dag die hele jaar. Dankie ouma, liewe ouma, vir die son en vir die liefde, vir die omgee elke dag. Dankie ouma, liewe ouma, vir geduld en soveel liefde elke dag. Dankie liewe ouma, u verstaan my toch so goed. Dankie liewe ouma, deur die swaar kry hou u moed. Dankie liewe ouma, ek sal jou vir goed onthou. Baie dankie dat in die sitplek te neem. Ons wil net dankie sê vir elkeen van die draers, Liesja van Jaarsveld, kleindogter, Chilies Prinsloo, kleindogter, Corneille Pretorius, kleinseun, Teens Pretorius, seun, Frans van Jaarsveld, kleinseun, en Dylan Prinsloo, kleinseun. En dit sal dan ook die draers by die, uit die kerk en ook by die grafsel wees. Goed, ons gaan eers net begin deur vir julle 'n skyfie vertoning, 'n slideshow te doen, verteenwoordigend van Esther Sweetie se lewe. Ons gaan 'n family wees. Soos 'n family moet. Ja, ons is 'n family. Here's how it goes, you and me, up and down, but maybe this time we'll get it right, worth the fight, 'cause love is something you can shake, when it breaks, all it takes is some trying, if you feel like leaving, I'm not gonna make you stay. You should know it's hard to just forget the past so fast. It was good, it was bad, but it was real, and that's all you have. In the end, our love matters. No, yeah. I'm not gonna make you stay. I won't make you stay. But you can't escape my love.
Okay, nou kom. Maak oop jou mond. Maak oop. Maak oop jou mond. Voor ek nou gou vir ons die woord bedien, wil ek net vir die verrigtinge bevestig. Ons gaan nou net 'n liedjie sing, Hoe groot is God, waarin ons almal gaan saam sing. Daarna gaan ek die woord bedien en dan gaan ons die oorwinningslied van Cordelia net luister. So ons hoef nie daar saam te sing nie. En dan gaan ek vir die wat graag wil huldeblyke gee, geleentheid gee om dan huldeblyke te kom gee. En daarna sal ek die bedankings hanteer. En dan sal ons 'n liedjie speel met die uitstap, waarna ons dan gou by die graf gaan vergader en dan na die graf weer hier by mekaar kom. Baie dankie. Die wilde van die Heer, geklee in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy klee homself met lig en duisternis moet vlug. Begin en die einde, begin en die einde. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien, hoe groot is ons God.
So geliefde familie en vriende, Esther Pretoria is ook beter bekend as Sweet Pea onder haar geliefdes, was 'n geliefde vrou, 'n ma, ouma, 'n tannie en 'n vriendin. Vir sommige teenwoordig, maar ook 'n baie getroue lidmaat van ons gemeente vir verskeie jare. En om iemand in die dood af te staan is nooit 'n lekker ervaring nie, en die feit is dat geen een van ons dit ooit gaan vryspring nie. Of ons nou oud of jonk, of arm of ryk, of bekend of nie bekend nie, of invloedryk is, of net doodgewoon. Dis 'n afspraak wat elkeen van ons het, wat ons nie gaan vryspring nie. So elkeen van ons het daardie finale afspraak. En met dit saam, wanneer daardie tyd aanbreek, is daar 'n leemte wat in mense se lewens gelaat word. En so is dit dan ook met Sweet Pea. Iewers is daar iemand wat nog 'n laaste keer 'n woord met haar wou gepraat het. Net 'n laaste drukkie wou gegee. Net 'n gedagte met Esther gedeel het. En wat dalk net laastens nog 'n keer net met haar wou gesels, of dalk net 'n verhouding wou reggestel het. Of dalk net gelag het oor 'n snaakse voorval wat julle dan nou gedeel het. Nou soos dit is met die oorgang na die ewige, het ons baie keer vrae waarvoor ons nie altyd antwoorde het nie. En in baie van ons verwysingsraamwerk voel ons, hierdie oorgang is nou ontydig, dit pas nou nie in ons prentjie nie. Maar elke persoon behoort eerstens aan God. En God het vir ons elkeen 'n lewensduur gegee en bepaal wanneer ons finale tyd hier op aarde sou wees. Maar dan is dit ook so dat ons dan nou, wanneer die persoon wegval, dan voel ons nou verontreg, want die persoon behoort maar aan ons. Maar soos ek gesê het, eintlik behoort die persoon eerstens aan God, en die persoon is aan elkeen van ons geleen. Maar daarmee saam het ons 'n hoop dat ons hierdie geliefde van ons weer in die toekoms gaan sien. En ek kan vir julle verseker dat Esther was baie 'n kraagskepper gewees. En sy is op hierdie stadium op 'n baie beter plek wat sy vir geen geld sal wil verry nie. Al was sy vir julle as haar mense baie lief, en met my besoek aan haar het ek verneem hoe lief is sy vir haar mense, vir haar kinders en haar kleinkinders. En ek en sy, omdat ek self ook kleinkinders het, kon ons toe nou lekker gesels oor dit wat vir ons lekker is wanneer ons met ons mense te doen het. So die realiteit is, nie een van ons weet presies wanneer daai tyd van ons gaan aanbreek nie. En vir sommige is dit 'n baie kort tydjie, as ons kyk na klein kindertjies wat heen gaan. En vir ander is dit 'n bietjie langer, en vir ander selfs nog baie langer, selfs baie jare. Maar die statistieke bevestig dat meeste mense leef daarin tot 'n gevorderde ouderdom, soos God se woord vir ons aandui in Psalm 90 vers 10. Maar as jy daarmee sal nou vir die ouer mense sal vra, gaan hulle vir jou sê, weet, die lewe is eintlik maar 'n stryd. En daar's genoeg swaar kry. En hoeveel van ons sien altyd uit dat na die tyd wanneer ons kan oorstap na die ewige toe, dat ons nou al hierdie swaar kry kan vryspring. En ek lees net vir ons vlugtig hierso op Psalm 90 vers 10 uit die nuwe lewende vertaling, en hy sê vir ons, die getal van ons jare kan 70 wees. En as ons sterk is 80. Maar selfs die beste daarvan is vol swaar kry en verdriet. Die lewe is gou verby en ons bestaan nie meer nie. En ons het ook so in die boek van Job dan ook bevestig dat die mense lewensduur maar kort is. En as ons kyk na Job se storie, het hy ook sy deel van swaar kry gehad. Maar dis nou die hierdie skrifgedeeltes waar ek wil stilstaan vanoggend, en ek wil graag vir ons voorlees uit Prediker 12. En dit sal nou wees vanaf dan nou vers 1 tot 7, maar aan hand daarvan wil ek graag in die nuwe lewende vertaling is dit baie metafories, met ander woorde daar word meer gesê as wat op die oppervlak gelees kan word. En ek wil dit net graag dan nou soos ons daardeur lees vir julle verduidelik, sodat ons net 'n beter beeld daarvan kan kry. En dan sê hy vir ons in Prediker 12 vers 1, onthou jou Skepper terwyl jy jonk is, later kom daar moeilike tye waarvan jy sal sê,
ek geniet dit nie. Dit is ook so, wanneer ek in die jonk is, net dan leef ons asof niks hierdie liggaam gaan onderkry nie. Nee, hierdie liggaam gaan vir altyd leef. Maar ons besef ook dat realiteite wys vir ons iets anders nie, en ons is toch as mens ingestel om voortdurend te probeer om hierdie liggaam en al sy vele behoeftes te bevredig. En daarom het ons almal seker al die spreekwoord gehoor, geniet die lewe terwyl jy jonk is. Maar ek wil julle net terugverwys na hierdie skrifvers waar hy sê, dink aan jou skepper terwyl jy jonk is. Maar hoekom? Omdat ons baie antwoorde aan God ons Vader, ons skepper, verskuldig gaan wees. Dan lees ons vir ons in vers 2, en dan sê hy, die son en die maan, dan sal die son die daglig, die maan en die sterre donker word. Die tyd wanneer dit bewolk word na die reën. Nou as ons nou hierdie stukkie kyk, en dan lyk dit vir ons op die oogopslag of die hemelligte donker gaan raak, maar eintlik wat hier beskryf word is hoe die mens se lewe verloop wanneer jy nou oud word. Nou wat daar nou gebeur is, wanneer ons oud word, dan verswak die visie normaalweg, en dit is dan wanneer ons nou praat van die brille en die pille stadium. En dan kom maar dan ook nou in sommige se lewens ongelukkige donker gemoed, 'n bietjie te neergedruktheid, depressie. En daarmee saam dan ook 'n gevoel wat dikwels veroorsaak word deur 'n gevoel van ek is nie meer benodig nie, ek word nie meer waardeer nie. Wat nie die geval is nie, baie keer probeer 'n ou juis vir die oues van daar sekere moeites en sorges spaar, en daarom las jy hulle nie net sulke goed nie, maar die ervaring van hulle kant is dan nou teenoorgestelde, waar hulle voel, die mense het my nie meer lief nie, dit my nie meer nodig nie. En dit is dan ook so, dat soos die mense ouer word, hulle makliker aan hulle eie emosies en goed oorgee, en ons het nou al gesien, dat mense in hulle ouderdom baie makliker huil oor goed as wat hulle sou doen toe hulle nou jonger was. Ek gaan voort om vir ons te lees in vers 3, en hy sê vir ons, dit is die tyd wanneer die wagters van die huise sal bewe, sterk manne, waggel en malers ophou maal, omdat hulle min geword het, en wanneer die tyd wanneer dit donker word, vir die wat deur die vensters kyk. Hier klink dit weer eens as tot die stad, die wat die stad moes beskerm en vrees verval, en die stad se bedrywighede tot 'n stilstand kom, maar wat eintlik hier gebeur is, dit word verwys en die liggaam verswak, en ons lewenskragte afneem, want die liggaam verswak tog soos ons ouer word. En die malers waarvan hulle praat wat minder word, is natuurlik die tande, wat natuurlik al hoe minder word soos ons ouer word. En dan bevestig dit ook net weer, waar hy vir ons sê, dat donker word vir die wat deur die vensters kyk, met dit is met die verswakking van die oë. En dan weer vers 4, wanneer die deure na die straat toegemaak word, die gelui van die meel dop word, die tyd wanneer 'n mens opstaan as die voëls begin sing, al hoor hy geen lied meer nie. Nou ja, stemme raak stil, en ons woorde raak min wanneer ons ouer word, en dikwels sal die ouer mense net so in die verte instaar. Natuurlik met hulle gedagtes op vergete dae waarvan jy nie noodwendig deel is of deel was nie. En dan is daar ook die gevorderde jare wanneer die mense eetlus afneem en die lus en die smaak vir sekere voedsel eenvoudig verdwyn en die slaappatrone verander. En soos ook gesê word, die gehoor versleg, so die statistieke wys ook dat 1 uit elke 3 mense bo 65 en 80% van die mense bo 85 ly almal aan swak gehoor. Vers 5 sê vir ons, dit is die tyd wanneer hy bang is vir die hoogte en alles wat op pad skrik. Die tyd wanneer die amandelbome bloei staan en die springkaan homself nooit saans voortsleep. Dit is die tyd wanneer 'n mens begeertes nie meer opgewek kan word nie. Dit is die tyd wanneer die mens na sy eie woning gaan en die wat treur op straat rondgaan. Die emosionele impak op die mens neem toe, soos die ouderdom aangaan, en dit loop so hand aan hand. En ons lees hier in vers 5 wat sê dat die hoogtevrees drasties toeneem. Dit ons jong was, dan klim ons almal op 'n leer en jy is nie bang nie, maar soos jy ouer word, dan kom jy agter,
Ek kan eintlik seer kry as dit afval. En is dan wanneer hierdie hoogtevrees jou begin aanpak. En dan sê hy ook vir ons dat die mense dan nou makliker skrik. Hier vertel Salomo vir ons dat wanneer die hare wit word, die klein taakies van die lewe vermoeiend raak en 'n las word in die ouer mense se lewe en baie dinge raak moeite, soos ek net nou gesê het. En verder sê hy ook vir ons dat die mense begeertes na dinge afneem. Met ander woorde, dit wat voorheen vir jou lekker was, net dit wat jy nou uitgesien het om te doen, het jy skielik nou geen behoefte meer nie. En dit het nou vir jou minder belangrik geword. As ons aanbeweeg na vers 6, toe sê hy, dis die tyd wanneer die silwerdraad van jou lewe afgebreek word en die goue kruik versplinter. Die kruik by die fontein stikkend breek en die wiel by die put stikkend val. Met die gebede van vers 5 en 6 in gedagte moedig die skrif ons aan om dan ons Skepper te onthou, om die gedagte, met die gedagte om seker te maak dat jou verhouding met jou Skepper altyd reg is. Dit is dan wanneer die uurglas uitloop en die silwerdraad van die lewe gebreek word en die lewe eindig. Die skrywer vertel vir ons hoe die water wat die put moet trek, die houer wat die water in die put moet trek, breek en uitmekaar val. En vir baie in hulle gevorderde jare voel dit eenvoudig of alles in hierdie liggaam ingee. Daar's net niks wat meer lekker wil funksioneer nie. En dit is maar natuurlik vanweë die verouderde liggaam en die verval van die mense gesondheid. So pyn en skete neem toe. En dit voel letterlik vir die ouens vandag asof die gesondheid heeltemal opgee. En natuurlik is dit nie wys om te dink dat ek gaan eendag tyd hê om 'n verhouding met my Skepper God te herstel nie. En soos ons almal weet, oud en jong se tyd raak verstreke. Maar ek kan vir julle dit bysê, dat Esther Sweetpea se verhouding met haar pappa vader was reg gewees. En sy het uitgesien. Ja, dit is nie van lekker om mense agter te laat nie, maar sy het uitgesien om 'n vader as Skepper te gaan ontmoet. Dan sê ek vir ons, dan lees ons in vers 7, dan sê hy, die stof sal teruggaan na die aarde toe soos dit was, en die gees terugkeer na God wat dit gegee het. Jy sal onthou die skepingsverhaal in Genesis 2, dat God die mense die stof van die aarde, terwyl die grond van die aarde geskep het en gevorm het. En dan ook die asem van die lewe in die mens ingeblaas het, met ander woorde vir hom lewende gees gegee het. So wanneer die mens dan nou sterf, dan breek hierdie natuurlike liggaam af soos God dit beskik het. En dit is ook dan wanneer die liggaam terugkeer na die stof waaruit dit gemaak is. Maar wat ons nou wel in gedagte moet hou, alhoewel hierdie liggaam dan nou afgebreek word, hou die geesmens aanhou leef. En is hierdie geesmens waarvan gepraat word in Genesis 2 vers 7 en Genesis 6 vers 17. Die geesmens wat deur God in die mens ingeblaas is. Wanneer die liggaam vergaan, daardie geesmens keer terug na God toe. En dis daardie geesmens wat verantwoording gaan doen vir God die Vader se regterstoel oor dit wat ek in u op aarde gerig het en gedoen het. Hoe ons teenoor elke ander een opgetree het. En dan wil ek net so terslotte van my boodskap net vir julle hierdie vers voorhou. Dit sê Sweetpea, nou sê ek hier so Sweetpea kon saam met Paulus in die skrifgedeelte van 2 Timoteus 4 vers 7 uitroep. Ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop voltooi. Ek het die geloof behou. Nou wag die oorwinningskrans van geregtigheid op my, wat die Here, die regverdige regter, op daardie dag vir my sal gee. Nie net vir my nie, maar almal wat sy koms liefhet. So as julle weer vir julle ma, julle ouma, julle vriendin, julle tannie, Esther, Sweetpea wil sien, sorg dat jou verhouding met die Skepper reg is,
Want soos ons voorheen gelees het, wanneer jy 'n verhouding met die Skepper reg is, dan is daar weer 'n blye vooruitkoms of 'n blye uitsien na die hereniging wat gaan plaasvind. Ons gaan dan nou luister na die oorwinningslied van Cordelia, waarna ons dan nou die Hildeblyk geleentheid gaan gee vir Hildeblyke, vir die wat graag ietsie wou sê. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting, wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basuine, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal
graag geleentheid vir die wat hulde blyk op wil kom gee. As enigiemand is wat ietsie voorberei het, of dalk net uit die hardheid iets wil sê. As daar geen is nie, dan gaan ek voort met die bedankings. Soos wat die familie vir my gevra het. En eerstens graag wil ons baie dankie sê vir pastoor François en Armandie vir die liefde en die omgee vir my moeder en die gebruik van die kerk en die saal. Dankie vir Integrity, vir die mooi professionele manier waarop julle diens gedoen is. En aan Tannie Rina vir die goeie suster, wat Tannie vir my ma was en die bydrae vir die begrafnis. Pastoor Marius, baie dankie vir die besoeke en die gebede en die mooi woorde wat hy altyd vir my moedertjie gehad het. Dankie vir die gebede by die huis. Dankie dat jy al diens doen. My dogter Shelise. Dankie dat jy altyd daar was vir ouma. Ek weet sy was soms moeilik, maar baie dankie vir al jou liefde vir ouma. Teens en Rani en Corneille. Baie dankie vir die hospitaalbesoeke. Teens en Rani, dankie dat julle daar was toe ek nie kon nie. En dan ook dankie aan Alicia, Frans, Dylan, Shelise, dat julle ouma se laaste Kersfees vir haar 'n gelukkige een kon maak. Dylan, dankie dat jy vir ouma altyd uitgevat het vir ete. En al die drukkies en liefde. Meisie, dankie dat jy na ouma gekyk het. En baie dankie vir almal wat vandag hier is en ons laaste diens en eer saam met my moeder kon deel. Ek gaan vir ons met gebed afsluit en dan gaan ons uitbeweeg na die voertuig toe. Hemelse Vader, U wat die gewer is van lewe, U wat oor lewe beskik, Here. U het vir ons elkeen, Vader, 'n einddag gegee. 'n Dag, Here, wanneer ons tyd hier, ons tydelike tentwoning hier op aarde afgebreek word. Vader, en daar in die dag wanneer die wat met een verhouding staan, die regte verhouding met die is, Here, uitsien om hulle Skepper te ontmoet, soos dit ook die geval was met Esther, Here. Ja, Vader, Sweet Pea het uitgesien om haar Vader te kon ontmoet as Skepper, om met haar Redder Jesus Christus te kan gesels oor dit wat sy in die lewe deurgemaak het. Baie dankie, Here, vir 'n lewe wat 'n voorbeeld was vir haar naasbestaanes en ook baie in ons gemeente, Vader. Here, ons gebed is dat U elkeen van haar geliefdes, haar familie of vriende, Here, haar suster, haar seun en haar dogter, kleinkinders, elkeen, Vader. Is ons gebed dat U hulle sal vertroos, dat U hulle sal sterk hou, Vader. En ons weet, Here, dat die emosie soms wit kon kry. Wanneer ons dink, Here, ons is oor hierdie seer kry, dan kom dit weer na vore. Maar Here, dankie dat U ook steeds dan daar sal wees, om die wonde te genees, en die seer meer draaglik te maak, Vader. En ons dankie, Here. Ons laat elkeen van hierdie kosbare mense in U hande, Vader. Ons vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. As die draers net weer vir ons kan help, dan beweeg ons uit na die voertuig toe. Early morning, there's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home.
I fear the worst. How could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye? When I couldn't, you were always all the best in me. Right or wrong, you were always on my side. Ik wil net gou-gou vra, ons gaan kans gee as enigiemand gou-gou wil badkamer of iets toe gaan. Daarna gaan ons beweeg na die Boksburg begraafplaas, maar nie die nuwe gedeelte nie, die ou gedeelte. Maar ons gaan 30 ry, almal kan volg, asseblief sit net my julle noodligte aan. As jy dit nie kry nie, sit net in Boksburg Old Cemetery, hy sal jy presies daartoe vat. Dankie julle, as julle ry net veilig asseblief. Ek sal hier check jy moet daar. Because je hebt een idee van de kleine dieren. Die naar in de huis is geweest, dus we moeten zo
Beste familie en vriende, ek lees vir julle enige gedeelte uit Genesis 30, 19 sê, die sweet van jou hand is dood, totdat jy terugkeer na die grond, en daaruit geneem, ja, stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Maar ek wil julle net met die laaste versies vertroos. Soos ek in die kerk gesê het, vir elkeen wat in Christus is daar die belofte dat ons ons geliefdes weer gaan sien. En ek gaan net vir julle lees Openbaring 21 vers 4 en hy sê, hy sal elke traan van julle oë afvee en die dood sal glad nie meer bestaan nie. Ook hartseer en smartkrete of pyn sal glad nie meer bestaan nie. Die ou dinge het verbygegaan. Die sweet pea het die ou dinge verbygegaan. Maar tydelike liggaam, maar tentwoning wat deur soveel is afgebreek. En sy het nou saam met Jesus Christus is sy nou met verheerlikte liggaam by haar ewige Vader. Psalm 34 vers 19 sê vir ons, die Here is naby die wat hartseer is, hy help hulle wat geestelik stikkend is. En dan sê Matteus 5 vers 4 vir ons, gelukkig is die treurendes, want God self sal hulle trane afvee. Kan ons net 'n gebed doen weer eens, en dan kan julle weer die strooi van blomme net julle finale eer kom bewys. Hemelse Vader, baie dankie vir elkeen wat hier teenwoordig is. En hulle laaste eer aan hulle geliefde ma, suster, ouma, tannie, vriendin kom betoon. En dankie Vader, soos ons reeds gebid het, dat U elkeen van ons troos, dat U hulle versterk. Maar Here, ons wil bid dat haar lewe goeie nagte, dat gedagtenis sal wees, en dat hulle sal aanspreek, en so sy, waar God en Vader te eer en te aanbid. En ons dankie daarvoor, Vader, in Jesus naam. Amen. Dit is baie welkom.
is almal klaar. Almal klaar het bewys. Dan kan ons verdag en dan het die familie gevra dat julle dan net weer by die kerk by een sal kom. Baie dankie, julle veilig ry. Ek wil net afkondig, ons gaan gou-gou 'n oomblik vat as daar is wat sou wou. Ons gaan gou al die gereedskap wegskuif, daar is grawe. As enige van julle wil as laaste eerbetoning 'n graaf opgooi, is julle meer as welkom voor julle terug gaan kerk toe. Dankie julle. Baie dankie julle die wat wil, is meer as welkom om nader te staan.